Die bekende wegjoernalis Toast Koetser praat van 'n besoek aan die Nasionale Kreerpark as 'n tipe pelgrimstog wat alle Suid-Afrikaners moet aflê. Suid-Afrikaners is mal oor hulle wilde plekke, soos die Wildtuin. Hoe dan nou anders met daai reuk van die grasdak ronddawel of die gechirchir van die tarentale wat jou vroegoggend wakker roep. Die Natuurlewe en Omgewingsvereniging van Suid-Afrika, WESA, en die Trust vir Bedreigde Natuurlewe, EWT, het verlede jaar 'n verslag saamgestel om te kyk na die toestand van ons provinsiale reservate. Die verslag het die volgende uitdagings op die tafel neergelê: infrastruktuur, 'n tekort aan mannekrag, 'n tekort aan finansies en natuurlik kennis. Volgens Dr. Hector Magome van WESA kan van ons reservate heeltemal in daai stort. Hy lig daarom Cape Nature in die Wes-Kaap en Sanparke uit as bewaringsgebiede en organisasies wat werk. Ons, die Prontuitspan, het gaan gesels met WESA, die EWT en Sanparke om te gaan uitvind wat ons kan doen om ons reservate te help werk. The future of conservation hangs with Sanparks and Cape Nature. And the reason for that was only one: we had the money to do it. In Sanparks, they generate about 80% of their own budget, and the rest comes from government. So they've got a lot of flexibility to do good work. In the provinces, the report showed between 80 and 90% goes towards salaries. The amount of money that Sanparks was able to generate because of historically well-doing parks, like Kruger. At the time, Kruger was accounting for about 70% of Sanparks' budget. So when we sat down to work on how to make Sanparks viable, we realized that we've got about 20 parks. And out of these 20 parks, there were what we call milk cows, Kruger being one of the cows with the biggest udder. We had Addo, and we had Table Mountain. Then you had parks that were not making money at all, but you need them for conservation. So the strategy was, those that are making money, manage them efficiently to make more money out of them, and take that money to help elsewhere. And that strategy has actually worked well. Ons het tans iets soos 4.4 miljoen besoekers na ons parke toe. Grootendeels Tafelberg, so wat 2 miljoen. En dan het ons ook die Wildtuin, so wat 1.4 miljoen. Sekere parke het die vermoë om 'n inkomste genereer wat baie hoër is as die onkostes per hektaar. Dan kry jy 'n park soos die Rigtersveld waar jou uitgawes baie hoër is as gevolg van die area, as gevolg van die aantal mense wat jy het. En wat dit beteken is dat Rigtersveld sal nooit die vermoë het om 'n inkomste genereer wat hoër as sy uitgawes is nie. Hoe beskerm ons die uniekheid van ons biodiversiteit in die land? En baie keer gebruik ons kaskaans parke om 'n voorsiening te maak vir parke wat wel goed doen in terme van bewaring, maar wat nie die vermoë het om homself inkomste te kan genereer nie. Omdat die nasionale parke so goed doen met hulle eie inkomste, wonder ek of die provinsiale reservate nie net beter moet bemark nie. Nasionale parke, wat in hulle voordeel tel, is dat hulle gewoonlik die beste liggings het, wil ek sê. Weet, 'n plek soos Golden Gate Hoogland Nasionale Park, dit is een van die mooiste dele om te wees. Die Kruger Wildtuin, weet, het 'n groot deel van die laafveld is in die Kruger Wildtuin. Jy het al die groot diere wat daar is. So die provinsiale reservate tot 'n mate, dit wat hulle verkoop aan die publiek is iets 'n bietjie meer niche. Ek dink bemarking speel 'n rol, maar dit help ook nie jy bemark 'n plek en jy kom daar en daar's werklik min na niks nie. As ek nou dink aan die Molopo Wildreservaat, daar teen die Molopo rivier in die Noord-Kaap. Ek was jare gelede laas daar en toe was daar baie min, maar dit was 'n uitsonderlike wilderniservaring. En ek dink in baie gevalle het jy nie baie nodig nie. Baie Suid-Afrikaners, baie weglesers hou van kamp. En daai ou soek net 'n skoon badkamer of 'n pittoilet met 'n kraan miskien. En 'n plek soos Molopo is perfek vir so iets, want jy kan 'n Kalahari Bosveld ervaring kry sonder om al die pad Galagadi toe te ry. Maar daar moet 'n klein bietjie geld ingesit word dat daar darm 'n ou is by die hek, dat daar darm 'n ou is wat daai rondom die kameeldoringboom 'n bietjie skoon gemaak word. What about Cape Nature? Cape Nature has managed to maintain an amazing network of provincial reserves with good infrastructure, with good ecotourism facilities, and those facilities speak for themselves. And so people know that they can access those reserves and access those remote places easily and efficiently and at minimal cost. So word of mouth does the marketing for them.
Because it's a quality product. Indeed. So daar's verskillende kategorieë parke en hulle het verskillende doelwitte. En so 'n kategorie 1 park byvoorbeeld, Suid-Afrika het nie een van hulle nie, maar daar word geen mense toegelaat in geheel nie. En dan 'n kategorie 2 park is byvoorbeeld die Kruger Nasionale Park. Daar word mense toegelaat in eintlik baie goed bestuurde en 'n baie klein footprint in die park self en die res is toegewy aan bewaring. En so gaan daai rangskikking aan tot parke wat gebruik word vir allerlei ander gebruike, soos hulle jy kan beeste daar laat wei of jy kan goed daar plant byvoorbeeld. A lot of these reserves are in the areas they're in because they're protecting critical biodiversity in what is a mega diverse country. And that does not necessarily make them tourist attractions. They're not all big 5 reserves. Mm. Ek dink COVID het meer en meer mense hulle oë laat oopgaan vir wat in hulle distrik lê. En baie keer is dit eenvoudig iets soos 'n dam waar jy kan gaan visvang met jou kinders. Komando Rif Dam buite my tuisdorp Kraddock in die Oos-Kaap waar ek grootgeword het, is 'n goeie voorbeeld. Daar's die Komando Rif Dam Natuurreservaat. Daar is 'n bietjie wild ook, maar mense van Kraddock en Tarkastad en omliggende boere gaan soontoe om vis te vang en die buitelug te geniet en saam met hulle kinders iets te doen in die natuur. Ons is nou op die Kabeljous Natuurreservaat. Dit is 'n stuk staatsgrond wat al vir baie jare erken word as 'n reservaat, maar ongelukkig was tot en met onlangs die reservaat nie bestuur nie. Dit is besonder divers vir sy grootte. Daar's meer as 5 verskillende ekosisteemtipes waarvan een 'n bedreigde ekosisteemtipe is. Dis Humansdorp Shale Renosterveld. Dis 'n fynbostipe en daar's baie min van dit oor. Inteendeel, die enigste area waar 'n ekologiese vatbare eenheid van Humansdorp Shale Renosterveld nog bewaar kan word, is hierdie kusstrook tussen die Kabeljous rivier en die Gamtoos rivier. Baie van ons provinsiale reservate bewaar so baie spesifieke stukkie aarde. Dit is letterlik 'n kloof iewers waar daar rotstekeninge is en skaars vetplante of so iets. Op 'n ander plek is dit 'n laaste stukkie Afro Mountain, weet bergwoud iewers met 'n papegaai wat daar bly wat bewaar word. Dis hierdie tapisserie amper van reservate en hulle is dis regtig baie klein areas. Ontwikkeling dring om alle kante regtig nader na baie van hierdie reservate. Dit is soms net oor kan die draad in hierso se myn. So daai is uiters kosbare stukkies grond. Dit is fantasties dat Suid-Afrika soveel provinsiale reservate het en ons moet met ander woorde hou wat ons het.